Welkom terug by die Poespas. Okay, kom ons kyk wat se kak vang die mense aan op Instagram vandag. It's hot AF out here and my titties were not ready. Kom ons kyk net gou nog een keer. En nog 'n keer. Ek wil net seker wees ek verstaan wat en nou laaste keer. Ek sweer hierdie is die laaste keer. Okay, finale laaste keer. Dames, sukkel julle hiermee? Laat weet ons in die comments as julle hiermee sukkel. Stuur video's ook as julle wil. Anyway, ek myself soos 'n fucking pervert klink. Volgende. Okay, ek weet hierdie post is in Engels, maar daardie lat daar, hierdie jong man, hy is 'n boer. Want net 'n boer, net 'n Afrikaner sal vir hom 'n steak kyk vir sy birthday kry. The bottom layer is prime rib followed by rib eye and topped with fillet mignon. Gaan julle vir julle volgende verjaarsdag 'n steak kyk kry, want ek gaan. Dit lyk amazing. Hulle sê nie hierdie in die post nie, maar is dit mash? Is dit covered in mash? Want daar's mash en bacon. So hierdie is die perfekte verjaarsdagkoek. Dis 'n duur verjaarsdagkoek. Dis verseker, maar dit is die perfekte verjaarsdagkoek. Dude, you're gonna act like that was a cough? Sorry. No, seriously, get out of here. Okay, wees eerlik boys, ons almal het hierdie al gedoen. Jy kan daarmee wegkom as jou poep nie so weer galm soos hierdie ou nie. As dit nie so moer so knal is soos wat hierdie ou gelaat het nie. To be fair, daar's 'n rede hoekom hulle sê silent but violent. So ek dink nie hulle hoef regtig te worry oor enigiets nie, maar die feit dat hy net aangaan is great. What a champ. Ja, en dan sal Maltese poedels op 'n helder sonskyndag elke mat in die huis toekak. Hoekom kan meer honde nie soos hierdie wees nie, veral Maltese poedels? Ek weet julle weet waarvan ek praat. Dis altyd 'n Maltese poedel. Okay. Ek het 'n ding gehoor dat honde se monde eintlik skoner is as mense se honde. As mense se monde. Met ander woorde, hierdie is eintlik meer gross vir die hond as vir die ou. Inteendeel, ek kry die hond jammer in hierdie geval, want hierdie ou lyk nie higiënies nie. Accidentally clogged my boyfriend's toilet, so I took the poop out and put it in his cat's litter box. Wat? And he asked if I pooped in it. And I said no, but he said his cat has been dead for a week. Please pick me up. Uitgevang, caught brown-handed as het ware. This would haunt me the rest of my life if I were the DJ. Voordat ek kommentaar lewer op hierdie video. Ek weet nie of julle nie, maar hierdie AI voice, hierdie vroutjie en die man. Julle weet die twee, daar's die een vroutjie en ons die een man, irriteer die bitterste pis uit my uit. When your legs don't work like they used to before. Ai, somebody shoot the DJ, am I right? Fucking hell, bro, hoe kan jy so op? Hier is wat gebeur het. Hy het die song opgecue, né? En toe announce hulle die prom king en toe die prom queen en hulle het nou gedink dit gaan 'n prom queen wees wat nie in 'n rolstoel is nie. Probably. En toe is sy in 'n rolstoel en toe die dom DJ nie op sy voete gedink en gedink, "O, ek moet dalk moet ek 'n liedjie speel waar die persoon nie sing van hoe die vrou haar bene nie meer werk nie. Miskien moet ek, jy weet, hoor die reaksie ook. Wag, hoor die reaksie. Oh, daai arme meisie. Wat 'n herinnering vir jou prom night, wat ook al jou matriekafskeidbal in ons geval, as ons sulke gehad het vir dit. Imagine dit is jou memory. Dis jou memory as jy terugdink aan jou bal. Oh, ek het prom queen gewen. En toe DJ dit op. Okay, as ek die DJ was, het ek net geduik onder die tafel in. Like, Three victims He's were dead. part of a CXS Get right in the pussy. Oh, Can you tell us a little more of what you saw? I sure can. I was sitting on my front porch, grabbed a beer, and f- her right in the Back Freaks uit. Oeh. this year. A prostitute. Okay, this gentleman here has purchased his costume. What are you going to be this year, sir? I really don't know what this is, but I've got something a whole lot scarier. Let's see it. Sure thing. Oh, hier kom dit. Right in the pussy. Ah. The three Okay, first of all, what a legend. Second of all, hierdie is my doelwit vir wanneer ek ouer is. Dis wie ek wil wees. Hoekom nie? Gaan die nuus op. En by the way, Only in America, right? 3.5 years ago, she was rushed into hospital with a migraine, which left her with a voice she didn't recognise. I have not actually heard my voice in a conversation. Nee, ek weier. Sy vat almal vir 'n polpol, vir 'n piesang, vir 'n soet rooi russiepeper. Okay, sy is besig om gek te skeer. Ek sê julle nou. Her initial response upon hearing how she used to sound from a bank telephone recording Good afternoon, thank you for calling. was to long for her old accent to return. Yeah, I'm not actually ringing about my policy though. I'm ringing for a quote. Do you still want my policy number? I know it's me. Kak. Jy praat kak, Tannie. F dit. Luister. Sy is besig. Sy wil net die nuus haal. Dis al. Sarah has been diagnosed with foreign accent syndrome. The condition has only 150 known cases worldwide. Ag, off. Foreign accent syndrome. Dan kan ek ook foreign accent syndrome hê. Ek kan ewe skielik wakker word een dag na ek 'n operasie gehad het en gaan sacre bleu. I do not know how I got this accent. I just woke up and this is the way I speak now. Kyk, ek het ook foreign accent syndrome, julle. Sy het wakker geword, sy het aandag gesoek, sy soek simpatie. Toe besluit sy, toe kom hulle met 'n scheme op en sy sê nou sê ek gaan nou Chinese accent aansit sodat BBC 'n coverage op my doen en mense dalk donate of iets. Ek weet nou nie presies hoe dis wat gebeur het. En mense gaan nou ek is seker nog gaan weer mense sê dis regtig 'n ding, dis reg, daar's net 150 cases. Daar's net 150 cases van hierdie in die hele wêreld. Ek sal vir jou sê hoekom daar net 150 cases van hierdie in die hele wêreld is want elke een van daai cases het die case voor sy case gekopie. Dis 'n copycat kak storie hierdie. Dis al wat dit is. Now to our correspondent Gary O'Donoghue, who's in Minneapolis, and Gary, all eyes on this case. Wat 'n bitch, bro. Hier's wat gebeur het. Gary het haar gevra om aandete saam met hom te hê. Toe sê sy nee, dit. Toe is Gary weird daaroor en hy, jy weet, hy het haar kan gestalk en shit en toe besluit sy, "F jou Gary, ek gaan jou nou so terugkry." Gary is pissed, bro. Dit is my presiese gesig, so 3 uur in die oggend, 10 dubbel brandies diep, maybe 15, daar rond. Absoluut vloer toe. Miskien is daar nie iets fout met Gary nie. Miskien het hy 'n bietjie te veel gedop. Anyway, ek dink dis omtrent alles vir vandag. Vir die wat gebly het tot hier om te luister hoe ek kak praat, ek hoop julle het geniet. As julle het, los 'n like, kos jou niks nie, vat minder as 'n sekonde en dan sal jy meer van hierdie video's sien. En as jy meer van hierdie video's ook wil sien, onthou om te subscribe, follow, al daai kak. En ja, sien julle vir die volgende een. Cheers.